Welkom terug by die Groot Ontbyt. Dit is tyd om bietjie na die hoofstories op ons spreekwoordelike koerante vandag te kyk. Behalwe in die Kaap het hulle daarom nog regte koerante. Tensy iemand dalk die koerante vandag op 'n Kindle lees. En ons het vir Gert van der Westhuizen hier. Is jy 'n boek of 'n Kindle mens, Gert? Boek. Ek het nie eens 'n Kindle nie. O. Maar nou lees 'n mens nuus op jou selfoon en jy lees nuus op hierdie goetertjies so mens. Maar ek het een boek al gelees so op en dit was nie vir my lekker. Is dit? Nee, met 'n boek ryk anderster en jy kan 'n boekmerk insit en jy plak 'n ou dingetjie daar as daar iets is wat jou opgeval het. Ek weet nie, dis net verander. 'n Nuwe boek ryk anders as 'n tweedehandse boek en tweedehandse boeke ryk anders. Hulle reuk verskil. Ja, dit is net vir my te lekker 'n boek en ja, 'n mooi boek is daar 'n pragtige ding nie. Ja, en dit gaan oor die sintuie, klink dit vir my. Sintuie speel 'n groot rol. Ja, ek dink mense hoor raak ook 'n bietjie moeg vir al hierdie rekenaars wat jy so lees en 'n boek is dan vir my 'n goeie afwisseling. 'n Ontsnapping. Nou ja, lyk vir my net soos die Kindle gaan Ramaphosa nêrens heen nie, of net soos boeke gaan Ramaphosa nêrens heen nie, né? Ja, Jennifer het juist nou die dag toe die kameras af was, toe vra sy wat gaan nou aan met Ramaphosa? Want daar's mense wat sê dit lyk of hy al oorgegee het. Ander sê hy gaan wag tot die G20 verby is, dan gaan hy loop, want dan sluit hy sy loopbaan op 'n hoogtepunt af. Ander sê weer hy wil die eerste president sedert Nelson Mandela word om sy termyn uit te dien. Sure. Nou ja, en hy die naweek blykbaar op die nasionale uitvoerende vergadering nasionale uitvoerende komitee van die ANC se vergadering het hy blykbaar die mense wat so die hele tyd nee skinder oor waarheen hy gaan en wat hom wil weggee het hy glo gekonfronteer. Nou sê Fikile Mbalula gister nee, al hierdie goed is net kinderstories. Die president gaan nêrens heen nie. Hy's 'n bate vir die ANC. Hulle het hom baie nodig lyk my vir volgende jaar se munisipale verkiesing. Hy sê Ramaphosa bly tot 2027 en hy sê die mense wat hom nou wil weggee is gesigslose konkelaars. Hy weet wie dit is, dis mense wat nie lief is vir die ANC nie. Maar nou ja, ek kan nogal insien dat Ramaphosa 'n bate vir die ANC is, want as hy nie meer daar is nie, wie dan? Ja. Dit lyk nie goed nie vir hulle nie. As hy nou weg is nie. So ons sal nou maar sien wat hy is dalk hulle enigste hoop. Ja, want dit is mos verlede jaar wat ook voor die verkiesing was hy gewilder as die ANC nie. Regtig. Ja, so dit sal interessant wees. Jy het 'n interessante ding gesê. As hy sy termyn klaar maak, sal hy die eerste president na Nelson Mandela wees wat sy termyn uitdien. As president van die land, ja. En lyk my as president van die ANC ook, want Thabo Mbeki onthou hy is vroeër laat gaan as president van die ANC en toe word hy teruggeroep as president van die land en Jacob Zuma het sy termyn klaar gemaak as president van die ANC, maar hy is teruggeroep voor die tyd as president van die land. So nie een van hulle ons het nog net die 3 gehad en Kgalema Motlanthe was mos maar net 'n tussentydse president gewees. Ja, so nie een het sy termyn klaar gemaak. Ai, dis interessant. Mbalula het juist gister verwys na Mandela wat gesê het hy het nou 1 termyn gedien, dis nou genoeg, hy gaan nou. Hy sê want Ramaphosa wil nie vir ewig aan die mag vasklou nie, hy wil net sy termyn klaar maak. Dit was interessant ook dat hy gesê het daar gaan nie 2027 wees as daar nie 2026 is nie. En ek dink hulle besef dan ook hoe in die moeilikheid is die ANC op hierdie stadium. Ja, ANC is nie diep in die moeilikheid. Die ANC ek dink as hulle nou nog swakker doen as wat hulle verlede jaar gedoen het. Jy steek klaar 'n sielkundige grens oor as jy minder as 50% kry. Nou kry jy minder as 40% nie. En dit gee vir jou oppositie baie moed. Hulle sien o, maggies, hierdie ouens kan verloor nie. Ons het hulle onder 50 kry, ons het hulle onder 40 kry. Kom ons probeer harder. En die ANC het nie veel wat in hulle gunstel wat plaaslike regering betref nie, want oral waar hulle in beheer is behalwe 1 of 2 plekke gaan dit nie baie goed nie. Inteendeel, dit gaan baie sleg. Ja, maar Jennifer, want Mbalula het gister weer verwys na al die korrupsie en goeders wat in hulle pad staan en so aan en hy sê hulle gaan nou die ANC bietjie suiwer, wat ons al lankal hoor. Ja, so ek weet nie, hulle het probleme. Dit sal baie interessant wees om te sien wat by die hoofraadsvergadering van hulle gaan gebeur in Desember. Hy sê daar gaan geen sprake wees van hulle enige leierskapsverandering. Sê die ANC wil kyk waar die nasionale demokratiese revolusie staan en hulle wil kyk wat hulle kan doen om die party reg te ruk. En ek kan nie wag om te sien wie al hulle benoemings is vir burgemeesters en so aan nie. Dit gaan interessant ook wees om dit te sien. En of jou vriend Panjasa daar gaan wees. Maar dis nou presies wat hy's nou juist nie baie beïndruk met hierdie mense nie. Ek het nou spesiaal vir jou ook nou maar die storie oor Panjasa aangesit, Jennifer, want ek weet jy is baie mal oor hom. Hy het daardie dag al by die eerste G20 media konferensie het hy verwys na vandale, wat al die werk wat hulle nou noem Johannesburg op te krap, wat hulle ongedaan maak. Hy sê mense hier selfs kabeldiewe, want hulle wil hê die G20 moet nie plaasvind. Ek dink hy ooreageer natuurlik soos altyd en ek dink dit het iets te doen met die saak wat Solidariteit gemaak het oor daai bord van hulle wat verwyder is, jy weet.
Die les wat mense nou hier uit ook deur al stem nie saam met mense nie, hulle die vryheid van spraak natuurlik. En die mense wat die bord verwyder het, laat nie anders se vryheid van spraak toe nie, maar ek dink hulle sou nou maar daar 'n houtjie probeer inkry op so 'n manier. Maar as daar mense is wat nou regtig so ver gaan om kabeldiewe te huur, jy weet ja, ek weet nie, hy sê hulle vandaliseer straatligte en hulle vandaliseer verkeersligte. Hier by ons hoef jy nie eintlik eers die straatligte te vandaliseer nie, want hulle sommer van self af. En jy hoef ook die mense skielik te betaal daarvoor nie. Mense doen dit vrywilliglik. Ja, dit is waar. Jy moet dan desperaat wees om 'n ding te laat misluk as die kabeldiewe hier. Ag nee. Maar nou ja, ek weet nie of jy die G20 so tot 'n val sal bring nie. Nee. Dan Amerika gee Suid-Afrika nog 'n G20 klap. Ja, kyk, Amerika is nou op ons keus, soos hulle in Engels sal sê, want die minister van Finansies in Amerika, Scott Bessent, het nou gister dink ek wat hy gesê het, Amerika gaan nou baie meer kompakte G20 as ons. Hierdie een wat hier by ons gebeur het die afgelope jaar, het dit die G100 geword. So baie mense sê nou dit dui daarop dat ons nie eintlik baie welkom gaan wees in Amerika volgende jaar as hulle die president van die G20 is nie. Ek weet nie of ons kan uitskop nie. Ek twyfel want ons is 'n lid van die G20. Ons is Afrika se verteenwoordiger op die G20. Ek twyfel of ons kan uitskop. Enoch Godongwana het maandag by daai media konferensie gesê alhoewel hulle ons daar kan weghou as hulle visums weier. Nou ek twyfel daarom of dit sal gebeur, maar hierdie ding wys ook vir jou Amerika wil alles maar op sy eie doen, jy weet, en hy is nie lus om ander lande altyd te betrek by besluitneming en goed nie. Dis hoekom dit jammer is hulle is nie hierso nie, want 'n mens sal graag wil hê die grootste ekonomie in die wêreld en party mense sê dis die wêreld se enigste supermoondheid moet hier wees want ja, jy het tog 'n belang by wat in ander lande ook gebeur, want wat in ander lande gebeur beïnvloed jou, soos ons nou kan sien met Venezuela en Mexico, die invloed wat dit op Amerika het. Jy weet, so mense sal nou gehoop het daar gaan bietjie gesels word oor sulke dinge, maar ongelukkig gaan dit nou nie gebeur nie. En is so fyn balans Gert. En ek dink ons het goed gedoen met hoe inklusief ons is. Ek dink dit is belangrik, want anders gaan sekere lande altyd agterbly as jy hulle nooit insluit nie. Dis waar Jennifer en dis die groot bekommernis, nee. En ek meen die ryk lande kan 'n rol speel. Hulle het tog basies as jy kyk na die lande waar dit moeilik gaan, hulle was almal gekoloniseer gewees in die verlede. Jy weet, daar's baie uitgevat en niks teruggesit nie. En hulle het altyd met 'n agterstand, sit altyd met 'n agterstand. Jy weet, ek dink net die meer groter ekonomieë moet net 'n bietjie help, daar 'n bietjie hand by sit. Jy weet, ek sê nie hulle moet net geld gee nie, maar hulle moet die mense 'n bietjie help in hulle self en hulle bemagtig om goed te doen. Jy weet, want dit is baie waar wat jy sê, mens moet inklusief wees. Want wat in een land gebeur, spoel oor na 'n ander land. Ons sien dit duidelik in Afrika ook met al die oorloë. Jy weet, want jy kry onmiddellik die vlugtelinge. Kyk maar na Europa met die vlugtelingkrisis waarop hulle op die oomblik sit. Dit wys vir jouself 'n land wat nie op jou vasteland is nie, kan dinge by jou beïnvloed. Ja, absoluut. Gert, dan gaan jy saam met Floyd Shivambu eet vir bitter baie geld. Ja, Jennifer, daai ou los 2 miljoentjies wat jy daar het in die bank, jy moet maar uithaal, dan gaan ons saam met Floyd Shivambu. Jy dink dit wat so lekker kinderstories hy ons kan vertel, want hy was nou al by die EFF, hy kan ons lekker al die kinderstories oor Julius Malema vertel en al die kinderstories oor Jacob Zuma. Ek weet nou net nie of dit 2 miljoen rand werd is nie. Maar nou ja, hy hou die gala dinner en dan gaan die 2 miljoen so dis baie geld. Dis baie geld. Kyk, as jy saam met die onderleier wil eet, kos dit jou net 1.5 miljoen. Ja, dit is nou 'n bargain dan. En as jy saam met die voorsitter wil eet, Mabato Mokohuzi, gaan dit jou net 1 miljoen rand kos. Sjoe. Ek was nog net een keer in my lewe by een van hierdie goed. Dit was die EFF en ek hoef gelukkig nie te betaal het nie. Ja. Maar die kos is maar is alright. Dit is nou nie iets wat jy miljoens voor sal betaal nie. En ons het ook eers baie laat 12 uur die aand kos gekry, jy weet dan. Wat? Ja, want ja, ek meen die goed draag op. Het jy gebly vir ete? Ja, mens bly nou maar want jy kyk nou maar wat gebeur en toe wil ek nou van daai lekker skaapgoetertjies hê wat shanks, wat noem mense dit in Afrikaans. Toe's dit op toe kry ek maar hoender. Gert, ja, jy sien so, ja, as mense nou betaal het, dan kon mense nou seker vir die shanks. Ja. Maar joh, ek weet nie wie so baie geld om met so te mors nie. Dis nou natuurlik hulle manier om geld in te samel en want hy het nou groot planne. Hy gaan sy eerste konferensie hou in Desember in Soweto en hy wil groot impak maak like volgende jaar se munisipale verkiesing. Ons wil maar sien hoe dit gaan. Maar nou ja, en hy wil die ryk mense aan sy kant kry. Die ryk mense aan sy kant. Dit is wel altyd te snaaks net soos daar by Julius Malema ook dan vra een van my kollegas vir my daar staan toe so 'n klomp wit sakelei agter my te veel. Sy weet wie is die so sarkasties al, wie is die white monopoly capital daar agter jou? Dis altyd die white monopoly capital dan maar dis al wat sulke tafels kan bekostig nie. Ja, dis baie geld, ja. Ja. Hoorie dan Cambridge se woord van die jaar is
Ja, nou moet ek hom net soek weer. Dit is Die woordjie is klein. parasosiaal. Ja. Parasosiaal, nou, dit is nou 'n vreemde woord, maar dit is nou blykbaar 'n verbintenis of 'n band wat mense voel tussen hulle self en 'n bekende persoon wat hulle nie persoonlik ken nie. So dis nou as mense julle nou op straat raakloop en sê, "Hallo Jennifer en hallo so aan, hoe gaan dit nog met jou?" En so aan jy weet dan maak of julle jou persoonlik ken. Maar daar's seker niks fout daarmee nie. Maar ja, in hierdie tye van ons daar, ek sien een van die kenners met wie hulle gepraat het, sê mense raak nou selfs vriende met hulle kunsmatige inligting goetertjies, intelligensie, ons dan nie weer. Of gebrek aan intelligensie. Gebrek aan intelligensie en hulle vra al hierdie goed vir ChatGPT wat nou gister weer af was. Sien ek en dit raak vir hulle soos vriende, jy weet. So dis 'n vreemde wêreld waarin ons leef. Maar nou ja, dis seker nou maar oor die toekoms is daar's 'n paar ander woorde soos trad wife. Dis nou 'n kort vir 'n tradisionele vrou. Dit beteken 'n getroude vrou, veral een wat inskrywings op sosiale media maak en by die huis bly om te kook en skoon te maak. Sjoe, okay. So daar's Dis 'n trad wife. Trad wife, ja. Okay. Jy sien, dis nou en dan is daar 'n woord delulu, dis 'n woordspelling op die woord delusional. Ja. Nou ja, kom ons kyk nou maar waar al hierdie woorde ons heen lei. Ek hoor jou. Ek moet vir julle sê dit is my en ek bedoel dit met alle respek, jy sien mense wat vriende maak met ChatGPT of AI en so en dis amper vir my hartseer as mens eensaam is, want ek dink daar's baie eensaam mense in die wêreld dat jy nie voel jy kan uitreik na 'n persoon toe nie, soos ja, dat daar niemand in jou binnekring is met wie jy kan gesels nie, dat jy voel AI is jou enigste opsie. Ja, dis eintlik baie hartseer nie en veral in hierdie tye wat ons dan nader aan Kersfees kom, dan wil mense altyd maar saam met mense wees, jy weet, en wat verstommend is, ek het nou die dag nog 'n storie gelees van nog 'n kind wat blykbaar selfdood gepleeg het na 'n gesprek met ChatGPT of iets van een van die goed, jy weet. So dis baie gevaarlik. Ons het mos al gepraat oor die een geval daarvan, jy weet, en veral as kinders alleen is, jy weet. En jy praat met so iets en hulle sê vir jou sulke goeters, dis verstommend. Ja, jy moet net ry bietjie uit na iemand toe daarna by. Ja, ry gerus uit na. Mooi dink wie jy glo en aan wie jy jou selfwaarde koppel. Daai prentjie ook van mense wat by Taylor Swift se foto voor Wembley Stadion poseer asof hulle haar ken en hulle aanbid half die grond waarop sy loop, maar hulle het haar nog nooit ontmoet nie. Ja, dis waar nie, maar is ons nie maar almal skuldig daar nie. Ons aanbid sportsterre, ons aanbid vermaaklikheidsterre. Dit is nou maar soos die mense is lyk my nou maar so in hierdie era van die sterre waarin ons lewe nie, want kyk hoe ongelooflik baie invloed het sterre deesdae. En vermaaklikheidsterre, Taylor Swift het gesê sy gaan nou nie teen Trump stem verlede jaar, maar dit het dan nie eintlik lyk my al haar ondersteuners gekry om dieselfde te doen nie. En daar's baie van hierdie sterre wat uitsprake maak wat 'n mens nou nie meer saamstem nie en ander mense glo nou weer vas daaraan en sal alles doen wat hulle celebrity doen. Jy weet, dis maar eintlik nie, ja, dit moenie vals gode aanbid nie. Ja, dit is nie, dit wys vir daar's iets nie heeltemal nog lekker hier in ons wêreld nie. Rede. Gert, dan so vinnig laaste storie, moordenaar verhaal vir Vegemite. Nou kyk, die Australiërs is baie erg oor hulle Vegemite. Dis nou 'n namaaksel of 'n soort van 'n Marmite vir hulle. Hulle beweer Marmite is klomp gemors nie, die Vegemite is nou die inding. Maar dit word nou nie in tronke toegelaat nie, want dit het blykbaar 'n baie skerp reuk en hulle is nou bang jy smokkel allerlei ander goedjies in die Vegemite in wat jy nou nie kan nie, want hulle is bang jy brou drank met die Vegemite aarde. Ek weet nie hoe sal dit nou eintlik proe nie. Maar nou ja, nou die moordenaar, hy is het nou gesê hy is besig om 'n lewenslange vonnis uit te dien. En hy het na die hof gevra, hy moet toegelaat word om Vegemite te eet want dit maak impak op sy kulturele lewe en allerlei goed en hy kry dit te doen met behoorlike voeding en alles. Hy wil nou die Vegemite eet. Weet maar, Vegemite soos ek nou sê is nie baie gewild in die res van die wêreld nie. Dit verskyn selfs in 'n museum van aaklige kos saam met aapbreine en ander goed wat ek nie ken nie. Ergens in Kanada het vroeër vanjaar ook gesê die goed moet van die rak afgehaal word by een of ander winkel toe Australië. Se probeer baie moeilik. Toe wil hy sommer net begin bollerol toe sê hy nee, jy kan nie Vegemite wegvat nie. Dit is rather odd. Wow. Om dit te doen, ja. Dis soos 'n Chadmite vir hulle, nee. Baie dankie Gert vir jou tyd hierso. Ons tyd is ongelukkig nou op, maar dit was heerlik soos altyd om met jou te gesels en bly